Hallo, ek is Wim de Villiers, nuwe rektor van Stellenbosch. Jou sukses as student is my nommer 1 prioriteit. Daarom gebruik ek graag hierdie geleentheid om met jou te gesels. Dis vir my lekker om hier te wees. Dis 'n baie opwindende tyd, 'n tyd van verandering en vooruitgang by ons universiteit, maar ook landwyd in die hoër onderwys. Om nou student te wees is 'n fantastiese geleentheid. Die toekoms is vol belofte en hier het jy die kans om jou daarvoor te bekwaam, akademies en andersins. Dis vir ons 'n voorreg as universiteit om daar te wees vir jou. En ek wil hê elke student moet voel, hierdie plek is ook my plek. Ek is welkom hier. Daarom is dit belangrik dat ons met mekaar praat en na mekaar luister. Ek is ten gunste van die oop gesprek, soos ek alreeds by verskeie geleenthede gesê het. Die soort gesprek waarin ons oor alles kan praat en wat nooit in belediging, twis of woede ontaard nie. Die sirkulasie van gedagtes is reeds aan die gang via die studenteraad, verskeie studenteverenigings en ander strukture. Dit is baie bemoedigend en opwindend. Ons is almal besorgd oor transformasie, diversiteit, toegang, onderrigtaal, ons institusionele kultuur. Dis alles goed waaroor ons moet gesels. Daarom het ek vandag ook 'n uitnodiging gerig aan die leierskap van Open Stellenbosch om met die universiteitsbestuur te kom gesels. Die hele universiteit moet praat. Dit sal goed wees vir ons. Kom ons voer die oop gesprek as studente, as personeel, as lede van een enkele universiteitsgemeenskap. Ek weet dis nie aldag maklik nie. Verandering is nooit maklik nie. Maar ons moenie terugdeins van moeilike gesprekke nie. Eintlik moet ons weet, as ons nie ongemaklik voel nie, doen ons iets nie reg nie. Wat wel reg moet wees, is ons gesindheid. Ons moet verdraagsaam wees en mekaar altyd respekteer. Maak geen fout nie. Menseregte skendings en victimisering sal nie geduld word nie, ongeag wie betrokke is. Rasisme is onaanvaarbaar en daar sal opgetree word teen almal wat die universiteit se gedragskode oortree. Julle kan ons help deur ongeruimthede by die anonieme rapporteringsdiens aan te meld of by die universiteit se ombudsman. Die besonderhede is op ons tuisblad. Kom ons praat, maar kom ons luister. Kom ons beweeg almal saam vorentoe. Maar nou eers, sterkte met die eksamen wat voorlê. Ek is seker dit sal goed gaan en ek sien uit daarna om nog baie met julle te gesels. Tot 'n volgende keer.